Voordat ons aangaan, wil ek net seker maak, julle verstaan waarvan ons praat as ons praat van die medulla oblongata. Dit is hierdie gedeelte van die brein. En as jy kan onthou, is dit die gedeelte wat die onwillekeurige aksies soos hartklop en asemhaling, sluk, peristalse braking en bloeddruk reguleer. Die koolstofdioksiedvlakke in die bloed styg bo normaal. Die reseptorselle in die carotis arterie in die nek word gestimuleer om die impulse na die medulla oblongata in die brein te stuur. Die medulla oblongata stimuleer die hart- en asemhalingsspiere. Die harttempo neem toe om koolstofdioksied vinniger van die hart na die longe te vervoer. Die asemhalingsspiere trek meer aktief saam, versnel die tempo en diepte van asemhaling. Meer koolstofdioksied word na die longe geneem en uitgeasem. Koolstofdioksiedvlakke in die bloed keer terug na normaal. Die koolstofdioksiedkonsentrasie in die bloed is bo normaal. Die chemoreseptore in die carotis arterie in die nek stuur die impulse na die medulla oblongata in die brein. 'n Impuls word gestuur na die hart- en asemhalingsspiere. Die harttempo neem toe om koolstofdioksied vinniger van die hart na die longe te vervoer. Die asemhalingsspiere trek meer aktief saam, versnel die tempo en diepte van asemhaling. Meer koolstofdioksied word na die longe geneem en uitgeasem. Koolstofdioksiedvlakke daal en keer terug na normaal.